Watter een van die volgende stel die produkte voor wat tydens die hidrolyse van ammoniumchloried gevorm word? Die korrekte antwoord is A. Ammoniak en die hydronium-ioon. Ammoniumchloried is 'n sout wat volledig dissosieer in water om die chloried-anioon en die ammoniumkation te vorm. Nou, dissosiasie beteken net dit breek op in die oorspronklike ione en die vraag is nou, wat gaan gebeur met hierdie ione tydens hidrolyse? Met ander woorde, wat gaan gebeur met hierdie ione as dit met water reageer? Nou, die chloried-anioon, dit kom van die sterk suur soutsuur. En soos jy weet, 'n sterk suur gaan volledig ioniseer. Met ander woorde, daai chloried-ioon gaan net so bly. Daar gaan geen hidrolyse reaksie plaasvind met die chloried-anioon nie. Wat die ammoniumkation betref, weet ons dit is afkomstig van die swak basis ammoniak. So hierdie ioon gaan beslis hidrolyse ondergaan. So kom ons kyk nou na die hidrolyse reaksie van ammonium. Ons begin met die ammoniumkation wat gaan optree as 'n suur, as 'n protonskenker in hierdie hidrolyse reaksie. Met ander woorde, waar die ammonium reageer met water, en as dit dan 'n proton skenk, dan eindig ons met die gekonjugeerde basis wat 'n swak basis is. Dit is ammoniak, en net so gaan water optree as 'n basis, met ander woorde 'n protonontvanger, en as ons 'n waterstof byvoeg by die water, dan kry ons die hydronium-ioon. So die twee produkte van hidrolyse is ammoniak en die hydronium-ioon. Die korrekte antwoord is dus A, ammoniak en die hydronium-ioon.